Goeiedag, is Max hier van Dragon Fruit Zuid-Afrika. Ek wil graag in hierdie Afrikaanse video vir julle wys, baie mense het bespiegelinge oor hoe groot jou takke moet wees, wat jou Dragon Fruit, dra. En hier is nou net een voorbeeld, jou blare hoef glad nie groot en breed en vet en so te wees nie. Jou blare en goed, dit hang regtig glad nie af, dit is maar basis jou plant. Jy moet net seker maak, jy het 'n volwasse plant met sy hormone reeds gereed vir vrug. Ons voorsien hierso by Dragon Fruit Zuid-Afrika hoofsaaklik jou plantmateriaal wat reeds sy volwassenheid bereik het. As ek vat, kyk hoe dun. Hierdie tak is nie eers so dik soos my duim nie. En hy het 'n lekker groot, prachtige vrug wat hy dra. Weet jy self, dit is nou nie 'n besonderse iets van die natuur nie. Ek het nou 2 ingepluk, spesifiek so dat jylle kan sien ook, jy weet, hy is nou nie 'n freak of nature nie. Dit is die absolute waarheid. Kyk hoe dun vergelyking met my duim is hierdie tak. En hy het hierdie grote vrug en goed wat hy reeds vasthou. So ja, hierdie is basis net om verantwoord op watter type takke dra jou Dragon Fruit. En dit kan in enige tak voorkom. Takke wat hang of vertikaal of horizontaal, dit maak glad nie saak nie. Die dikte van jou stam, glad nie. Dit tel absoluut niks punte nie. As die tak gaan blom en vrug, dan sal die tak blom en vrug. Hier is 'n vinnige Afrikaanse video net om vir julle te wys die dikte van die takke en watter takke vrugte dra.